Ons teksvers vandag kom uit Jesegiel 36 van vers 26. Ek sal vir julle 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gee. Ek sal die kliphart uit julle liggaam uithaal en julle hart van vlees gee. Ek sal my gees in julle gee en ek sal maak dat julle volgens my voorskrifte leef en my bepalinge gehoorsaam en nakom. Dit is moontlik om in lydingstyd bewus te word van die hardheid van ons hart soms. Ons harde hart staan dikwels in die pad van ons eie groei. Ons hart is baie keer hard as gevolg van omstandighede en van keuses. Maar die profeet Jesegiel het iets hiervan verstaan. Die laaste hoofstukke van die boek van Jesegiel handel oor God as bron van lewe en hoop wat homself bekend maak as die een wat ook nuwe lewe in die moedelose Israel se ballingskap kan inblaas. Hy skryf dan hierdie gedeelte oor hoe God ons ook ons harte kan verander. Soms maak ons ons hart hard bloot om te kan cope en ander kere omdat ons nie lus is om emosioneel by ander betrokke te raak nie. Soms pla die kliphart ons en soms glad nie. Miskien is daar tog oomblikke wat ons die belofte van 'n vleishart, soos Jesegiel skryf, wil aangryp en God deur sy gees vra om ons kliphart uit te kap. Oomblikke van verlange na 'n sagte hart, omdat ons ervaar dat God 'n sagte hart het vir ons.